O ja, ons maak Dirkie sous ook self. Kom ek gee solank vir julle die resep. In 'n pot gooi ons 1.5 liter asyn. Hierdie is so 'n vinnige resep julle, 15 minute en jy het Dirkie sous. So, jy het jou 1.5 liter asyn in die pot, dan gooi jy 20 ml smoked paprika, jy gooi 20 ml knoffelpoeier, 20 ml peri-peri of cayennepeper, jy gooi so knippie sout, 60 ml suiker en dan gooi jy 2 eetlepels maizena in die pot en jy kan sommer net so bietjie knoffel ook net ingooi, sommer so eetlepel. Ek het dit bygesit en jy laat daai pot kook vir 15 minute en dis dit julle. Jy gooi hom in jou bottel, maak seker hy's bietjie dik. Myne was 'n bietjie dun, ek moes toe nog maizena bygooi, dit weer in die pot sit. Ja, en nog maizena bygooi, maar so leer ons, dit was my eerste keer julle, maar dis perfek. Kyk tot dit lyk self soos Dirkie sous. Dit proe net soos Dirkie.